Welkom terug. Ons luister nou na Dozy met twee mossies op 'n muntstuk. Ek gaan gou vir jou die storie vertel, Pieter. Die sang gaan oor 'n tannie wat baie jare. Ons het soveel dinge wat ons saam in hierdie land oor terug kan praat, geskiedenis. Die tannie se naam was Annette Maree. Sy was in die konsentrasiekampe in Bethulie. Het sy die vrouens moed ingepraat. Elke Sondag vir hulle Bybel gelees en sulke goed, en hulle het al hulle klagtes by haar ingedien. En die een dag het sy vir die Here gesê sy het nie meer moed nie, want alles gaan net te sleg. En sy het toe voor hulle gaan sit op die grasperk en hulle het almal vir haar gekyk en sy sien toe, so die vrouens is so half weird en wys en so, en toe sy so maak, toe sit daar twee mossies op haar skouer en hulle vlieg by die konsentrasiekampe uit. So die sang gaan daaroor en dis hoop vir ons land. Daar is doringdraad en tommies en trane in die kamp. Bethulie se heininge is hoog. Nog 'n kindergraf in die dooie gras, die plaas se brand, nog 'n winternag. Annette Maree bid vir 'n bietjie hoop. Ja, daar's twee mossies op 'n muntstuk, as die vuur in jou brand. In die heininge van wanhoop se konsentrasiekamp, en die brande in jou binnekant sal stadig begin stop. Ja, is die boodskap van die twee mossies, kom nes maak in jou kop. Ons is baie meer werd as mossies, moenie vrees nie, sê die vrou. Al ruik sy nog haar plaashuis en sien sy nog die rook, want geen konsentrasiekampdraad kon die mossies op haar skouers keer. Ja, toe word dit 'n kwart penny, 'n kwart penny van hoop. Jy sal opstaan uit die wanhoop, jy kan vrede vir jou koop. Ja, met 'n 1 sent en 'n half sent en 'n kwart penny van hoop. Jy kan opstaan uit die wanhoop, ja, jy kan vrede vir jou koop. Ja, met 'n 1 sent en 'n half sent en 'n kwart penny van hoop. Dis pragtig, Yes. Hoe mooi. Baie mooi, baie, baie En duidelik, Dozy het net daai manier om autoriteit te skep, om te kan, hè? 'n Mens wil meer en meer luister en hoor van hierdie liedjie, maar knap gedaan. Wanneer gaan ons hom nou 'n bietjie kan hoor en beleef? Luister, dit is nou die ding wat ek vir jou sê, as ek nou daai, hoe kan ek sê, daai berg op my skouers kan verkoop en ek kan my vryheid kry, want ek het agtergekom dat stres kom van die duiwel af. Verstaan jy, dit is absoluut van die duiwel af, dit druk jou plat, dit maak alles wat die Here binne in jou gegee het, maak hy dood. Verstaan jy, want hy wil hê jy moet niks hê nie. En dit is waar ek nou besluit het om die besluit te neem tussen vryheid en enigiets anders. Waarna ek nogal baie uitsien is, ek weet nie waar jy in die wêreld gaan wees nie, maar ons gaan definitief by jou kom inloer en kom kuier. En ek gaan vir my huis, ek gaan vir my een van daai bzzz kamertjies bo dat my vriende vir my kom kuier. Ek gaan net 2 slaapkamers. Daar is lekker. Baie, baie dankie vir die hoop wat jy ook met ons kom deel het. Is dit ook vir jou geval van liedjies wat jy begin skryf, kry jy gedagte in jou kop of werk jy maar graag Kyk, ek saam het met baie ander jare skrywers? saam met Stef Creer gewerk. Ek werk nou saam met 'n wonderlike vroutjie, Francis Groblaar. Sy en ek sit, sy sal daar sit en dan sal ek hier sit en dan sal ek, want ek is vrot van die melodies en die melody lines en goeters en dan sal ek nou begin praat en dan, jy weet, jy het sulke lyntjies en dan kan jy mos daai lyntjie nou vat en hom in 'n plekkie en jy weet, musiek skryf is maar ja, dit is maar iets wat jy voel, dink ek, meer as iets anders. Terug gou by Back to the Roots, as ons nou klaar kon gesels oor die musiek vereers. Jy het altyd gedeel waar jy ook bietjie daar loop en dit doen en dat doen. Gaan dit aanhou en voortgaan ook as jy nou so langs die see is of iewers in 'n mooi deel van ons pragtige land? Pieter, ek is 'n ou wat ongelooflik lief is vir mense. Ek wil na die ruralste areas toe gaan waar mense nie eers meer weet. Mense daar waar ek heen gaan moet dink Madiba leef nog. So ver is dit. So ver wil jy En ek wil daai mense gaan hoop gee en want die hoop wat ek by my het, binne in my siel en in my hart het, kan geen mens koop nie. Verstaan jy? Ek word wakker al is ek ongelukkig, want ek maak myself gelukkig. Want hoe kan jy nie so 'n beautiful dag gelukkig deurbring nie? Verstaan jy? Dis maar al hoe ek voel daaroor. Ek wil 'n upper class hippie wees. Daar sê. En ek dink jy gaan dit goed reg kry. Die woord hippie gaan nuwe betekenis kry saam met Dozy. Baie dankie vir jou kuier, my vriend. Dankie vir die bietjie hoop. Dankie vir net dat jy is en ons wens vir jou alles Maar voor ons baie sê, wil ek net sê ek het julle almal lief. Ons het jou net so baie lief. Baie dankie, Dozy. Lekker, lekker. Wat 'n gesellige, maar tog diepsinnige oggend. Ja, baie inspirerende program. Môre doen ons dit weer. Definitief. Onthou, jy kan weer na Goeiemôre Good Morning kyk. Ons eerste heruitsending is later vanoggend om 10:00 en die volgende een vanmiddag om 2:00, natuurlik net hier op Via. Maar die hele episode sal ook nou-nou op YouTube wees. Ons sien jou môre. Tot dan. Totsiens. Tada. Bye.